En besluit, waar staan jy? Is jy soos die ou wat sê, ag, wat help dit tog? Wat help dit tog? Ons gaan vasgekeer word. En dit is EW en Pik se skuld en die ja-stemmers se skuld. Dis hulle skuld. Maar dit gaan nie jou probleem oplos nie. Jou probleem gaan bly staan totdat jy bereid is en besef dat jy moet 'n oplossing vir jou probleem kry. Jy kan nie net jou lot aanvaar nie, dan jy klaar oorgegee. Jy het klaar verloor. Dis soos iemand wat die skool verlaat en sê, ek gaan nie werk soek nie, want daar is in elk geval nie goeie werksgeleenthede in Suid-Afrika nie. So nou sit jy maar op jou gat vir die res van jou lewe. Daardie uitgangspunt mag nie eens onder mense, senior burgers, heers nie. Daar moet 'n wil wees om te oorleef. Daar moet 'n wil bestaan om deel te wees om die voortbestaan van ons mense en kultuur te kan verseker. En dit gaan jy doen deur jouself voor te berei, deur geloof in ons Skepper en deur te doen en betrokke te raak. En dan is daar 'n kans.